Hallo julle. Dat ek julle nou eers bietjie vertel van hierdie ongeluk wat ek gehad het. Ons bly so 70 kilos uit die dorp uit, so ou kan nie net elke dag in jou kar inspring en dorp toe gaan nie. So as jou bure mag gaan en jy kort iets, dan vra jy gou vir hulle en dan kry hulle vir jou. Nou my ou Golfie wat ek het, sukkel ons nou al 'n jaar lank. Eers was dit die knormoer. Die mense wat nie weet wat 'n knormoer is nie, dit is 'n selstarter. Opgepak. Toe koop ons 'n nuwe selstarter. Die nuwe ene het vir so 5 keer gewerk. Toe pak hy ook op. Toe vat ek hom terug. Toe stuur hulle vir my 'n nuwe ene. En die nuwe ene ingesit en hy het goed gewerk en toe besluit my battery, okay, nee, hy is nou moeg, hy gaan ook nou wil rus. En uiteinde van die saak is, ek koop toe nou maar 'n nuwe battery. Maar die ou Golfie staan toe nou al vir 2 of 3 maande. En in daai tydperk het ons nou maar om probeer start en goed is en die petrol het nou maar begin minder raak in die ou karretjie. Ek vra toe vir my buurman, want ek hoor hy gaan toe dorp toe, ek vra vir hom, gaan koop my net so 'n 20 liter kan petrol, ek sal dit by jou kom haal. Hy doen ook toe so en so 'n paar dae later toe gaan ek na kuier ek by hom, toe drink ons koffie en die boys laai die 20 liter petrol agter op die bakkie en ek kom nou maar huis toe en ek karring hom nou maar aan hierso. En nou die dag toe besluit ek, okay, ek gaan nou jou Golfie mooi uittrek, want hy staat nou mooi, maar daar is baie min petrol in. En gaan nou maar 'n bietjie was en goed, laat ons met hom kan rondry. En terwyl hy nou buite kan staan, toe vat ek sommer daai 20 liter petrol en ek gooi so 15 liter in die kar in. Later die middag probeer ek die Golfie start en niks. Hy draai net en draai net en draai net. Na 'n ruk toe ontdek ek, daai petrol wat ek gekry het, was nie petrol nie, maar Roundup. Roundup gif wat hulle spuit om plante dood te maak. Daar's 15 liter van dit in my petroltank. In die case, lang storie kort, ek moes nou maar sit en uitpomp en uitpomp en uitpomp uit die tank uit. Maar nou bly daar 'n klein bietjie nog oor onder in die tank. En as we kyk, so jy sien daar is nog natheid en goeders. En nou wonder ek, en dis hoekom ek nou hierdie video maak, ek wil julle hulp vra. Wat dink julle is die maklikste manier om daai laaste bietjie Roundup wat in my petroltank is, ook uit te kry?